Gesels Stereo. Cornè, jy gaan nie vir my glo nie, maar in hierdie teater wat ons sit, dis waar alles begin het. Ek sit by die huis en ek kyk op my rekenaar na die opening van die Afriforum teater. En Nadia Bekes is daar en sy gee pragtige inleiding oor die teater. En rechts van my skermpie is daar klein Vetkoek Paleis episode 1 season 2 view met 1.2 miljoen views. En ek kyk so na en ek dink toe, ek wonder hoe gaan dit wees as daai Vetkoek Paleis in hierdie teater kan doen. Net daai koneksie en ek vat 'n screen grab van daai ding. Stuur hom vir Chanel Brewis die maandag en sê baie geluk met die opening van jou teater. Maar kyk net hier regs na hoeveel views het hierdie program gemaak. En hy is 'n verhoogstuk inherent van wat gebeur het in die Tuka jare. Ons het al die verhoogakteurs by mekaar getrek. So Vetkoek Paleis was nooit eintlik 'n sitkom nie. Dit was eintlik meer 'n verhoogstuk, want dis waaraan ons gewoond geraak het. Dit het ons 'n hele paar jaar gevat om uit die verhoog uit te kom en dit oubie te gaan doen. Outside broadcasting shoots. Maar ja. In hierdie teater waar ons nou sit, is eintlik waar Vetkoek Paleis sy oorsprong gekry het, ja. En dit is... Goeiemôre of goeiemiddag en welkom by Gesels Stereo. Oorkant my sit 'n man wat saam met Willie aan hierdie werk en natuurlik 'n reuse naam is in Afrikaanse TV en dit is Pieter Esterhuizen. Wel, ek is baie bly jy sê saam met Willie werk want dis presies wat gebeur. Ek en Willie kom nou al 30 jaar plus saam. En ons het net besluit ja dat daar twee dinge is waarop ons hele maatskappy gaan grond as jy 'n maatskappy gaan doen. Dis eerder 'n vennootskap. En dit is, solank as wat ons mekaar vertrou, we will prosper. En die ding is, greed will kill. So wat ons reg gekry het, en ek sê vir hom, ja, dit is nogal merkwaardig, want ons het een van die min volkskasrekeninge, wat nog bestaan is, selfde rekeningnommer. Het ek vir hom gesê, ja, dit is hoekom ons miskien, denk ek, geseend genoeg is om die herleving van Vetkoek 2 te kan maak. Want ons het destijds ons hart, siel en alles wat ons gehad het in Vetkoek 1 ingegooi. En dit toe dit werk met die kykers vir wie ons het dit nie gemaak vir die kritici nie, hulle het ons uit mekaar uitgetrek. Ons het dit nie eens gemaak vir die kanaalhoofde nie, ons het dit net vir die customers gemaak, die kykers. En wie wat, 30 jaar later is ons customers nog steeds daar en Vetkoek 2 gaan nog steeds werk. En daar is nou baie jonger gehoor, soos wat ek met die mense gesels. Jy moet nie praat nie. Daai jong gehoor is presies waarna ons agter. Want wat gebeur is, hulle stream nou, of hulle binge kyk nou. Hierdie programme wat ons maak op die verhoog nou, gaan nie op nationale TV of op 'n kabelstasie uitgesaai word nie. Dit is net 'n stromingsdiens Afriforum TV se eie ene, wat nogal gratis aangebied word. En dit is juist hoekom mense dit gaan gebruik, omdat dit gratis is in die moeilike lewe van vandag. Wie wat het gebeur ongelukkig? As jy 'n kind ontneem van 'n sekere reg, nie is 'n voorreg nie, dan maak jy hom armer in sy siel en sy ontwikkeling en sy trotsheid. Ek meen, ons is nou in die middel van die wêreldbeker reeks. Hier is nie enige iemand wat nie nou 'n springbok trui oor sy kop wil aantrek nie. Ons voel dieselfde oor ons Vetkoek Paleis reeks. Maak nie saak of jy nou 13 is nie, weet nie wie Tannie Poppy is nie, weet nie wie Worsie is of Frikadel of enige van die name nie. Ek gee jou een van die episodes en you hooked. Ja, en dit is precies dit. Willie het net nou vir my gewys, 1.4, 2.1 miljoen. Nee, daai getalle is vir my, ek kan dit nie, ja, dit is een groot getal, ek kan dit nie regtig besef nie. Wat vir my ontsettend belangrik is, is dat een enkeling gehoor hier inkom. En hy sê, wie wat, ek en my dogtertjie en my vrou kyk hierdie saam. Met ander woorde, hulle gesinnetjie en hulle is net 3, hulle is nie 1 punt niks nie. Die 3 van hulle kyk Vetkoek Paleis saam en dit is wat ons graag wil regkry met die tweede reeks. Ons wil die gesinne weer by mekaar bring, al is dit dan net 5 minute op YouTube of wat ook al. En dit is precies dit, dit is daar waar allemaal, en as ek nou bietjie terugdink daaraan, hoe ons allemaal voor die hele gesin voor die TV sit, en jy kan nie wacht nie, want Vetkoek Paleis gaan nou begin, of Molly en Wors gaan nou begin, hoor, so jy moet sit, jy moet kyk. Laat ek jou sê, ek denk die ouders was so, want jy moes 'n klein kannetjie gewees het, toe dit gebeur het, nee, ek was baie klein gewees, ja. Nou die ouders was so dankbaar, dat die kinders daarom net in die huis is, maar wie wat by die kerkraadsvergaderings gebeur, hulle die dag geskuif. Hulle die dag geskuif, net dat hulle weet, ja. Allemaal gaan daar wees.
Hulle het gesê, ja, want hulle het te veel verskonings gekry vir 'n maandag aand. 8:00 dink ek was het gewees. Ja. Toe sê die ou die dominee vir ons, wel hulle die dag geskuif na Dinsdag toe, want niemand wou meer opdag nie. almal wil voor die kassie sit en na Vetkoek Paleis kyk. Ja. Almal wil dit beleef. Jy sien, maar ons kykersgewoontes het ook nou verander. Jy weet, alles is nou vinniger, dit is meer bekombaar. So as jy wil kyk, as jy en jou vriendinne nooi as jy 'n jong tiener is en jy het 'n sleepover, of wat ook al my dogter dit noem, dan gaan by julle vrijdag aand begin kyk en saterdagmiddag klaar gekyk wees. Maar as iemand anders te wil kyk, dan kan hulle familie nooi en sê, ja, kom ons stream nou elke dinsdag aand, en as dit weer soos oud kom, eet julle by ons, en dan kyk ons Vetkoek Paleis saam. En volgende naweek kom eet ons by julle, en ons kyk die episode toe. Selle ding, ja. En dit is samesyn wat julle draai kweek weer onder ja, die gesinne en die families. Ja, maar die sien, toe ons ook nie snorks nie gemaakt het, dit was uiteraard net 'n familie reeks in 'n huis. Maar Vetkoek Paleis is ook net 'n familiebesigheid. Ja. Jy weet, ek sê net, ja, as jy moet maar, eindelijk maar doen wat jy van die beste weet. Ek het op 'n klein dorpie groot geword ook nie, wil julle ook. So familie was die kern wat ons ken. As jy vir my en Willie sê, ja, maak 'n program oor, ach, liewe vader, die Spaanse inquisitie. Ons sal nie weet waar om te begin nie. Maar sê vir ons, ja, twee ouens probeer 'n panel beating shop op die voete kry. Dis ons kos. Dan is jy, dan ja. ons het dit, ons kan hierdie doen. Ja, da. Pieter, vertel vir my bietjie, hoe verskil Vetkoek Paleis 1 teenoor Vetkoek Paleis 2? Nie baie nie, want die waardes is dieselfde gebly. So wat ons gedoen het, ons het wel die storielyne ontleen, met en ons kyk, wat is die storielyn dominerend in die episode, toe het Willie dit geherskryf. Hy het net bietjie karakters, ons is met twee dinge baie bevoorreg. Van die karakters wat daarin gespeel het, soos Worsie, kan nou oom Wors speel wat 'n ander rol vertolking is. Dis oorlede, dit is ook toe presies 'n rol gewees, Frikadel. So ons het dit gedoen, maar basies, as jy 'n vetkoek fan was, en jy was gewoond aan die resep van die vetkoeke, dan gaan jy net so lekker kyk aan hierdie nieuwe vetkoek reek. Hulle noem het in Amerika 'n program remake. Met ander woorde, jy probeer dit nie anders maak nie. As jy nou die Friends episodes vat, wat baie gewild was in Amerika, en hulle remake het, dan gaan jy net ander mense sien, miskien met ander karakternaam, maar hulle gaan die selfe storylyne gebruik. Hulle gaan dit ja. Maak sin. En ons het, want die vetkoek net ander min sin. Verder is dit precies die selfe. Solank wors jy net nie weer in die vetkoek spoeg. Ek is bevrees groot frikadel het. En dit is wat het fantasties maak om hier by julle te wees in die teater en te gesels en te lag oor die goed, want dit is waarmee ons groot geword het en dit is waarmee almal aanklank vind. En ek sê vir jou baie dankie vir die reekse wat julle uitgebring het. Dit is fantasties. Hoorie, so dit is 'n absolute voorreg om julle hier te hê en ek sê altyd ja, 100 keer eerder dat iemand ons bedank as wat iemand ons in die straat wil bykom. Gryp en nou of twee ja, gee. So lang ons daai ding het, en soos ek wil gesê, die lewe is ernstig genoeg, so hierdie afleiding, ons wil nie mense probeer noodwendige waardes leer nie, ons probeer nie mense opvoed nie, ons wil net mense entertain. Vir 1/2 uur lang moet jy dat, en ons kan dit alleen doen, omdat ons shared value het. Dis die reine waarheid. Pieter, een lewensles wat jy oral saam met jou sal vat. O, genigtig, laat ek nou mooi dink, wat gaan dit wees? Happy wife, happy life. Happy wife, happy life. Pieter, is heerlik, dankie dat ons hier by julle op stel kon wees en alles van die beste vir Vetkoek Paleis 2. Baie, baie dankie, Cornè, is 'n reuse plesier.